Goed, ons vandag hier by mekaar by die Voortrekker Monument waar die jongboere 'n jongboerkonferensie gehad het en ons het vandag 'n nuwe jongboerkomitee gekies en ons gaan so vinnig met elkeen van hulle gesels oor wat hulle doen en van waar af kom hulle en wat boer hulle mee. Ons begin sommer hierso van die begin af en ek wil hoor, vertel vir my, wat is jou naam en laat die kykers weet en van en waar boer jy en met wat, asseblief. Oom Henry, ek is Heinrich Roos. Ek boer saam met my pa en my oupa daar op Wonderfontein tussen Middelburg en Belfast. Ons het 'n groot gemengde boerdery daarso. Aardappels, mielies, sojabone, skaap en bees. En jy is vandag verkies as addisionele lid op die komitee. Baie geluk en baie sterkte met die werk. Ons gaan dan hier oor na Jacques se kant toe. Jacques, vertel ons meer van jouself. Oom Jacques Fourie, boer op De Wild. Ons het so 'n bietjie perde, elm kitsgras en 'n paar skape wat ons mee boer. Dan het ons mooi boerperde. So ja, dis wat ons maar besig is daarmee. Jacques is ook verkies natuurlik as addisionele lid, maar baie geluk en sterkte. Kom ons by die voorsitter. Niels, baie geluk. Vertel ons meer van jouself en waar boer jy? Ek is Niels Eis, ek is van Heidelberg hierbo in Gauteng. Ons het 'n familieboerdery, gemeng, beeste, skape, sojas en mielies. En dis maar ons ding, ja. Ja, en jou passie vir die jongboere. Vertel ons 'n bietjie meer oor dit. En nou is jy voorsitter en deel van die uitvoerende komitee natuurlik. Ja, ek kom so 'n klein rukkie al met TLESA saam. Ek was op die komitee, ek en Floris, maar ons het nou so 'n bietjie rondgeskuif. Maar ja, dis 'n voorreg om betrokke te wees en TLU, wel, ek het met TLU groot geword. Ek het dit al vir baie mense vertel. Vandat ek klein is, het my pa daai TLU stickertjies agter op sy bakkie en dis maar wat ek geleer het. En dis aan 'n voorreg om betrokke te wees en ek dink ons spannetjie gaan lekker saamwerk. En ek voel dat ons fokus in die volgende jaar gaan wees dat mense beter sal verstaan, veral jong boere, wat TLU se hoof fokus is, is om kommersiële boere ekonomies en volhoubaar op hulle grond te hou sodat kommersiële boere voedsel en vesel kan produseer vir die land se burgers, maar sodat daai voedsel en vesel bekostigbaar kan wees en laat mense dit net meer kan besef, ja. Dis baie dankie en baie geluk en sterkte met dit wat julle hierdie jaar gaan doen. Goed, ons is nou hierso by die nuut verkose ondervoorsitter van die Jongboerkomitee. Floris, vertel my meer van jouself. Ek is Floris, ek boer saam met my pa op die Springbokvlakte. Ons het 'n gemengde boerdery. Ons het bees, saai, besproeiing en ook 'n graanverwerkingsafleg. En ja, boer saam met hom en ons hoop ek kan nog 'n paar jaar saam met hom boer. En ons kyk in vorentoe na die toekoms. Floris, verseker, dit is 'n groot voorreg om saam met jou pa te kan boer. En baie sterkte ook vir jou en mag julle lekker saam in die span werk. En Floris se van is natuurlik Booysen. Ja, dankie. Daar is hy. Nou kom ons by die laaste persoon, ook nog weer addisionele lid. Vertel ons meer van jouself en hoe sien jy die pad vorentoe saam met die jong boere? Ek is Mikkie Genis. Ek is ook bevoorreg genoeg om saam met my pa te kan boer. Ons het 'n droëlandvertakking wat in Swazirenike is en dan het ons 'n besproeiings vertakking wat in die loskopskema is. Ek dink dit is 'n groot geleentheid vir ons om die jong boere te kan verteenwoordig en die pad saam met hulle vorentoe te stap. En natuurlik saam met TLSA. Ja. Mikkie, baie baie geluk en baie sterkte vir julle werk wat julle gaan doen. Baie dankie. Dankie. As president van TLSA wil ek graag dan vir die klomp jong manne wat hier agter my staan sê baie sterkte met julle pad en die werk wat julle gaan doen vir TLSA se jong boere. Ons gaan hakke inkap en ons gaan die beste doen vir ons jong boere en baie sterkte met die pad vorentoe en vir georganiseerde landbou. Want boer loop nie deur my are. In die rooi grond wat na die reën my hande rooi kom vlek, is dieselfde wat my hart, my siel en gees bedek. Ek ruik 'n storm aankom, ek sien 'n volk wat saambrom. In Afrikaans het